Fokus op die huidige oomblik help jou floreer. In 'n wêreld waar ons gedagtes voortdurend tussen verlede en toekoms spring, is die huidige oomblik baie waardevoller as wat ons gewoonlik besef. Ons dra in ons herinneringe die gewig en seer van gister se foute en in ons verbeelding môre se onsekerhede en vrese. Intussen glip die oomblik, die hede, stil verby. En die hede is die enigste plek waar God ons werklik elke dag en elke oomblik wil ontmoet. Paulus moedig ons aan in Filippense 4 vers 6. Moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. Vir hom beteken dit nie jy moet passief word nie, maar dit beteken jy moet doelgerig teenwoordig by God wees. Om elke oomblik aan God te oorhandig in gebed en te vertel van ons nood, maar juis ook om dankbaarheid as fokus te gebruik, omdat dit ons bring in die mentaliteit dat God reeds goed is vir ons en altyd goed sal wees vir ons. Navorsing in die positiewe sielkunde bevestig hierdie wysheid. Studies dui aan dat wanneer ons ons aandag doelbewus in die hede fokus, dan ervaar ons minder stres, groter tevredenheid vind ons en ons kry 'n dieper gevoel van betekenis. Nou dis menslik en dis geestelik. So tydens 'n vergadering, wees daar. Wanneer jy saam met jou familie eet, laat jou foon eenkant. As jy stap, voel die wind, hoor die voëls, ruik die varsheid van die oggend. Nou hierdie klein dade van teenwoordigheid word heilige ruimtes waar God se vrede ons vind. En so word elke oomblik 'n geskenk van dankbaarheid. So vandag neem 'n paar minute om asem te haal, jou skouers net te laat sak, jou omgewing waar te neem. En in hierdie eenvoudige teenwoordig wees en bewus word van jouself en jou omgewing, ontdek jy dat God reeds hier is en dis besig om jou hart te vul met 'n vrede wat alle verstand te bowe gaan. Fokus op die huidige oomblik. Leef geïnspireerd.